Okay, parallel and perpendicular lines. So ons moet bietjie weet wat is 'n parallel line, wat is 'n perpendicular line. Kom ons begin met parallel. Okay. So parallel, dit beteken die twee gradients is exactly dieselfde. M1 equals M2. Okay, so hoe hulle dit kan vra byvoorbeeld, ons sal na 'n beter voorbeelde kyk later, maar pretty much, of kom ons sê eerder so, is hierdie twee lines parallel. Y equals 3x minus 4 en y equals 3x plus 7. Yes, hulle is parallel inderdaad. Parallel, yes. Want M1 equals 3 en M2 equals 3. So M1 equals M2. So dit beteken hulle is parallel. En hoe dit sou, kom ons kyk gou vinnig hoe sou dit gelyk het, die twee lyne. Okay, ons y-axis, goed om altyd die axis te label, y en x. En so y equals 3x minus 4, so dit sou so iets gelyk het. Okay, as daai dan 'n negative 4 is. Y equals 3x minus 4 en y equals 3x plus 7, so dan is so gelyk het waar daai 7 is. So ons kan sien hulle gradients behoort presies dieselfde te wees. Selfde hoeveelheid daai en daai, selfde hoeveelheid as daai tot daai, as ek mooi kan teken. Maar dis wat dit beteken dat hulle nou parallel is. Okay, so daar is ons parallel sides. So dit is hulle is parallel. Nou kom ons kyk gou na perpendicular. Perpendicular. Okay. So perpendicular, daar het ons gesê M1 times M2 equals negative 1. Alright. So net gou om 'n idee te kry van hoekom dit so is. Kom ons doen dit. Kom ons kyk na vinnige graaf hierso. Okay. So ons sê weer daar is ons XY plane. En as ons nou 'n lyn het, kom ons sê ons begin met y equals x. Okay, so y equals x lyk ons omtrent so. Y equals x. Nou, as ons perpendicular beteken 90 degrees met hom wil teken, so dit daar met 'n 90 degree maak, hierdie gaan dan wees y equals negative x. Alright, so ons sien die gradient van die een is 1, die gradient van die ander een is negative 1. So 1 times negative 1 equals negative 1, so ons sien dit werk. Right, maar nou wat is die lyn nou 'n bietjie steiler is? Kom ons sê nou maar so. Soos y equals 2x. Right, of kom ek maak daai in swart eerder. Okay, soos nee. Jammer, ek teken nou so swak. Ek dink ons gaan sommer 'n nuwe graaf teken. Okay. So daar is ons weer ons y en x. Okay. So wat ons 'n bietjie steiler lyn het. So maar so iets. Right, so nou is dit nou maar y equals 2x. So is nou parallel met hom of perpendicular met hom moet gaan. En ons sien dis bietjie so. So dit is, ons sien, hy gaan nie net so steil nie, so hierdie gaan obviously negative 2x wees, en hierdie gaan wees y equals negative half x. Right, so ons sien, die signs is elke keer verskillend, positive, ek bedoel, positive, negative, en positive, negative, maar die nommer bly nie dieselfde nie. Wat gebeur is dit invert, met 'n reciprocal. So as hierdie een steiler raak, van so af na so toe, moet hierdie een ook opposite van steiler, so platter raak, in plaas van gewone so moet hy nou meer so lyk. So ons kan sien, dis altyd net die negative reciprocal, om die inverse te kry. Ek ons check het gou of het werk het weer, so 2 times negative 2 equals negative 1, yes. So ons sien dit werk. So, wat ons nou kan doen, hulle kan vir ons sê, y equals, kom ons sê, 3 over 4x plus 10. En nou sê hulle vir ons, okay, find an perpendicular
graph to this one, a perpendicular line. Okay, so enige perpendicular line, so y equals, en dan hierdie, so om die gradient te kry, moet ons dan nou sê m1 times m2 must be equal to -1. So kom ons sê m1, kom ons sê dis daai ene. So 3/4 times die ander een wat ons soek equals -1. So m equals -1 divided by 3/4. En dan gaan dit beteken, as ons onthou om fractions te divide, so -1 times 4/3, invert hierdie ene. So dit gee vir ons dan -4/3. Right. Okay. So dit gaan nou, so dit is vir dis, as ons wat noem is perpendicular soek vir hierdie equation, dan kan ons sê, okay, perpendicular is dan hierdie gradient, my pen verkeerd vastgehou, -4/3x, en dan kan ons enigiets hier bysit, maak nie saak waar die y-intercept is vir perpendicular nie. Belangrike ding is net om te check dat hierdie en hierdie, so die fraction ruil om, en hy kry 'n negative, of as hy negative was, word hierdie 'n positive. So die fraction ruil om en die sign verander, en dit is perpendicular equations, perpendicular lines.